Ja. Maar dan weer twee wat is kyk wat 'n moeilik land. Ja. En ons kon dan melk hierdie koei nou. Nee, maar dis doodreg. Ek het ook 'n beeste kudde. Ons ken, ons verstaan. O, hier. Hier is die besigheid op kyk, hier is dis jou enjin. Ek kan nie glo dat die ou hierdie het sy enjin. Die my skoonseun sê vir my. Want toe die dan sê van dit moet met 'n bakkie sien hoe dit hom hier weggooi. Ja. Toe sê hy my wie vir wat sê hy het kort en Hierdie. Ja, ek koop. Kyk, dis 'n jet engine. Ja, ja. Johan, kan jy my hoor, Johan? Ja, ja. Ek luister nooit. Ons gaan hier so regs by die T-aansluiting en dan ry ons maar stadig aan. Julle sal ons inhaal. Hou net bietjie aan, praat gou met Giel oor hoe jy van die huis af moet ry. Druk net daai knop. Daar is hulle nou. Druk net daai knop. Daar staan hulle. Môre, hoe gaan dit? Daar staan hulle. Dis reg. Hulle net gou hier oor kyk hoe aan toe weer. Ons gaan nou brandvlei toe. So jy kan net vir haar verduidelik. Luister, julle ry nou oor daai pad aan waar jy nou staan. Dan gaan julle voor so ou kleur. Valskerms wat moes oopgemaak het. Dit is nou die ou wat oorlede is. Die kar het in die lug opgegaan. 'n Winkeltjie kry. Julle sal maar sien dis so 'n plaaswinkeltjie. Julle by hom En toe is hy ongelukkig dood hier. As 'n ou nou kyk wat hier gebeur het, Pad is maar sleg, vol vloeitjies. sal 'n mens dit weet. Pad links uit. Daar moet julle uitgaan hoor. En dit was 'n Suid-Afrikaanse ontwerp. Hierdie is nou wat hulle noem die Ja, pitot pipe, wat die vliegtuie gebruik om spoed te meet. Hierdie klein wielietjies. Ek kan nou nie dink dat hierdie raam sterk genoeg was vir 500 km/h nie. Vertel gou-gou vir ons Giel. Jy praat hierdie een. Vertel gou vir ons hier toe hierdie, wie was die man gewees? Ja, Johan Jacobs. Wanneer het dit gebeur? Man, seker so 7 jaar terug. Yes. Ek weet dit was net so 6 maande voor ek die grond gekoop het. Ja. En dan, hier staan sy naam ook nog. O, daar staan Stukkie geskrywe. Johan Jacobs. Hierdie is nou afgebreek. Sê ou Ja. die ouens, die slim mense moet maar lees en You think this is scary? Read the Bible. Read the Bible. It will scare the hell out of you. Dit is Seker die out stukkie- of you, ja. Dit is wat daar bygestaan het. Ja. Die een ou is dit lees en sê hulle my, dis geen wonder hy dit oorgekom. Nee, wat En die hierdie ander een sê weer my, want ons kry die mense kan nie ingelet. Ja. Ja, ander ou sê weer, hy die bedoeling was dalk anders. Ek weet nie wat Giel, daai ding van jou tyd is jou tyd. Ek glo dit nie. Hierdie ou het bietjie oor sy plafon gevlieg. Nee, En dinge het gebeur. Dit is reg. Ek kan nie dink dat die Here gaan sê nee, dis nou jou tyd, nou vat hy jou weg. Nee. Waarvoor plaas hy jou op die aarde? Hy plaas jou op die aarde om hierdie aarde te gaan ontwikkel. Maar hierdie ou was slim. Hy het 'n paar dinge gedoen, hy het 'n paar dinge agtergelaat wat ander mense laat dink het. Nee, kyk, dis ook hy het 'n klomp ou mense by Mosselbaai het hierdie ding geborg is. Is En hy dit? het oor Ag, 'n oomblik toe die ongeluk gebeur het, hulle verklaar die vrou hulle insolvent. Natuurlik sal sy. Maar ja, maar die mense Ja, kom deur, Johan. Van wie doodmaak. Kyk, die duiwel steel lewens, nie die Here nie. Ja, nee. Hy maak Nee. nie dood nie. Maar ek sê ook man, jy weet destyds het ek baie gesyp toe ek jonger was. En toe ek dit los, toe sê een ou oom van my man, ou Giel, as 'n mens drank gelos het, dan loop sit en drink jy nou nie in 'n bar coke nie. Want hy sê jy's in die duiwel se Presies, hy se is den. 'n ding wat aan 'n ketting is en wat wil jy daarvoor loop coke drink? Ja, ja, natuurlik. Verstaan jy? Ja. Nee, daai ding wat almal wil sê dis die Here dis jou tyd. Nee. Soos ek wat emfyseem het, jy weet ek het my vrek gerook. Ja. Maar ek het nou al 13 jaar terug gelos en Ja, nou sal die mense sê die Here het vir jou emfyseem gegee om vir jou te leer. Dis mos maar net ek meen van bom. eintlik het ek self, maar ek meen ek soos my dokter vir my sê, maar nee, nou sê man, hou aan rook. Want as jy rook, nou hoes jy, dan kom die goeie in jou uit. Dis seker 'n roker wat dit Nee, sê. ja, dis 'n roker, my buurman. Toe sê die dokter vir my, man, nou Giel, as jy aanhou rook, gooi hulle jou dalk oor 3 jaar toe. Ja. Maar as jy ophou, kan jy dalk nog 10 jaar op lewe. Ja, ek lewe nou natuurlijk. al 12 jaar. Maar ek het 'n ou in Rusland weer, daar sê nou weer doen. Ek ondersteun hom al baie jare. Dis nou 'n God se man daai. Ek het in my lewe nog nie so mense ontmoet. Ja. Hy het vir my gebid en ek glo dat alright dat ek glo nie ek gaan sommer doodgaan daaraan. Nee man, nee, daar's baie ander redes om te gaan doodgaan mee as om in so iets dood te gaan. Ek sê.